En basis, ons was maar daar boe en daar was vir hulle gesê hoe ver weg om te staan van die heining af, oor dat die gedeelte van die hok nou nog elektrifisering het, dit is maar die ingang tot by die huis. En mens kan nou nie allemaal dop hou die hele tyd nie, so toe tou Scott sy arm deur die heining gedruk en dis wat gebeur het. Hulle hou baie van aandag daar, so ek gaan so af en toe nog so bietjie daar so in, maar ek meen ek ken hulle. Ek ken hulle bye, hulle moods, al die type van dinge. En ek dink jy ook het maar net 'n kans gevat. Ek dink dit het baie veilig gelyk, maar ja. Toe gebeur dinge baie vinnig en ons is net bly hy is nie ernstig beseer nie. Hey.